Ek is vanoggend so 'n stoute verwagting net oor wat ek glo die Here gaan kom doen. Ek het laasweek hier op die verhoog gestaan en ek het werklik oor die periode wat ek gepreek het was beter, maar ek het soveel pyn gehad laasweek en die week voor, die naweek met hierdie lare van my, en die Here het gekom en het my kom aanraak. En ek weet nie, dit is 'n kombinasie van die Here en die fisio wat ook al gebeur het, maar hier waar ek vandag staan, ek geen pyn nie. Ek eer die Here daarvoor. En dit is net vir my weer eens, God is faithful in my life as well. Soos ek, as ons uitstap en ons vertrou die Here, sometimes in the big things, sometimes in the small things, but I know that God is faithful. Ou Rousseau bring woensdag aan te kappel, en dat wat ek vir hulle trou, en die mense sit in my kantoor, en daar sit 'n ou oom, wat nie die, hy is nie so oud nie, inteendeel, ek dink jonger is baie van julle wat hier sit. En hy probeer die huwelikskontrak teken as 'n getuie, en hy kan nie die kontrak teken nie. En ek besef net daar, dat ons is so afhanklik en verleef van die Here se hand op ons lewens. En as jy eers jou gesondheid verloor het, is dit wat jy soek. Amen. My pa het altyd gesê, baie keer gaan ons en ons moenie eers dit verloor wat die mees waardevolste vir jou is. Kom ons kyk in die seisoen na dit wat die Here van ons wil kom doen. Hou 'n verwagting op jou gesondheid. Hou die Here en vertrou vir hom vir 'n groot deurbraak in elke area. Amen. Ek het vanoggend my preek getitel Little Become Much. Nou soos ek gesê het, gaan ek praat oor die weduwee vanoggend. En ek gaan vir jou vra om saam met my in jou Bybel te blaai. Wie het jou Bybel hier? Waarom net vir my as om jy het? Halleluja. Bring asseblief jou Bybel saam. Dis jou swaard. Skryf in jou Bybel, merk jou Bybel, doen met jou Bybel sodat jy bekend is met jou Bybel. En ek dink die mees belangrikste ding is dat jy nie kerk toe kom om te verwag dat jy 'n woord kry, dat jy kerk toe kom om jy 'n verhouding met die Here. Amen. Sodat dit wat uit hierdie woord uitvloei, dat dit iets kosbaar sal wees wat jou verryk in 'n seisoen soos die. Nou hy sê in 2 Konings 4 vers 1. Now the wife of one of the sons of the prophet cried to Elisha, "Your servant, my husband is dead." Nou donderdagoggend hier 4:00, 3:00, 4:00 die oggend maak die Here my wakker. Ek lê in die bed en ek praat weer op my foon en nou sit my vrou hier langs my. Ek sê vir jou, verstaan die Here is besig om my hart te praat. En ek glo werklik dat die Here weer eens met my hart praat omtrent hierdie woord. Ek glo vanoggend dat hierdie woord gaan lewendig word, want jy het nie vanoggend net 'n goeie preek nodig nie. Amen. Wie weet, ons land het baie goeie predikers voortgebring. Eers ek dink ons is van die lande met van die beste predikers. Maar jy het vanoggend 'n rema woord nodig wat kom en wat daai skeiding bring, wat daai deurbraak bring, wat die hand van die Here net losmaak op jou. En luister mooi, hy sê your servant, my husband is dead. And you know that your servant feared the Lord, but the creditor has come to take my two children to be his slaves. Nou, net tot daar. Vanoggend wil ek praat oor, ek het seker nou al 'n paar mense in my lewe begrawe, en in die geval dat ek het die klomp mense wat ek al begrawe het, is dit baie maklik. Ek dink ek weet nou al presies sonder om regtig te veel te gaan wonder of te gaan kyk na hoe dit moet gebeur, weet ek presies hoe om 'n begrafnis te doen. Ek weet vanoggend dat hoe om die familie te asher en die mense se harte bymekaar te trek, en ek weet wat die Here kom doen, maar daar's nik so moeilik vir my dat wanneer ek dieselfde ding doen, maar dit affekteer iemand wat ek liefhet. En ek sit aan daai kant van hierdie graf nie. So die gevolg is, 'n rukkie terug het ek vir Theo begrawe, wat by my op 'n stadium elke liewe dag in my huis was, en is iemand wat deur in my hart was. En ek het so 'n paar jaar terug my niggie begrawe wat 21 was. En ek dink dis die dinge wat in ons lewens moeilik is as ons nie altyd verstaan dit wat gebeur nie. En ons sit op daai kant en ons gaan deur sekere ervarings en deur sekere emosies, en ons vraag is, Here, maar kan U? Waarom, Here? Hoekom gebeur hierdie tipe goeders? En hier sit hierdie vrou, en ek wil hê vanoggend jy moet verstaan dat die Bybel sê dat die vrou van 'n ouderling ook nie verslaaf mag wees aan baie wyn nie. Sy moet 'n verwagting hê, daar's 'n sekere standaard wat kom. En hier is hierdie meisie en haar man is in die bediening, en jy sien daar is teëspoed wat hierdie huis tref. En boonbehalwe dit, ten spyte van die teëspoed wat daar is, is daar nog erger, los hy haar in 'n posisie waarin sy actually te nagekom voel. Sy is fisies down and out, en behalwe dat sy nog op die een kant huil oor haar man wat net dood is, sit sy en sy huil oor haar kinders wat sy lewende gaan verloor. En dit
is die story, een van die stories van baie, van wat in die kerk gebeur en wat in Israel gebeur het. En vir baie mense vanoggend wat hier sit, is dit nie jou realiteit nie. Maar ek weet vanoggend, dat soos wat ek praat, is daar mense wat sê, Matthys, ek voel soos hierdie weduwee, ek voel down and out, ek voel getrap, en toe ek getrap is, toe voel ek nog 'n keer getrap. Ek voel, dat ek het regtig nodig, vir 'n intersessie van die Here af, vir 'n werk van die Here af, sodat iets in my lewe sal gebeur, sodat my kinders en ek, 'n ander getuienis kan hê. Nou ek weet vanoggend ook, dat wanneer ek kyk so oor die, my loop wat ek in die kerk betrokke is, dat baie keer gebeur daar dinge in ons lewens en ons verstaan dit. En kyk mooi wat staan in Johannes 15, ek gaan 'n paar keer terug verwys na dit toe. Johannes 15 vers 2, and every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Ek wil hê jy sê net vir die ou langs jou, hy prune, hy sny jou. Met ander woorde, ek sit in baie keer en wonder ek en sê ek, Here, ek kan nie verstaan dat u seker baie keer u hand op mense sit en ek kan die Here op hulle sien. Ek sit laasweek in die diens en ek sien so oor mense se koppe letterlik die nommer 40 wat praat van nuwe seisoen van deurbraak en ek kyk en ek sien haar, ek sien die nommer 40. Ek het vir Gideon gesê ek sien die nommer en ek sien so oor 'n paar mense die nommer 40 letterlik. En ek glo wat die Here sê is dis 'n nuwe seisoen, daar's 'n nuwe dag, daar's 'n deurbraak. Dit gaan nie oor jou ouderdom nie, dit gaan oor jou wat 'n ervaring met die Here gaan hê. En weet jy wat, waar gaan dit hierso kom? Jesus en hy maak 'n stelling en hy sê vir hulle dat wanneer ek jou liefhet en wanneer ek wel by jou aan jou het, jy is deel van hierdie vine en enige vine, enige iets wat in my is, gaan ek moet snoei want ek soek die beste resultate. En weet jy die enigste rede hoekom 'n boer 'n boom snoei is want hy verwag meer vrug. Amen. Wie het al gelees in Romeine 5, suffering produces character. En character produces hope. Amen? Suffering produces endurance. Endurance produces character. Character produces hope. Daarin. En wat ek sien in die seisoen, is hoe die Here hierdie weduwee vat. En hy verstaan dat daar's iets in sy kerk en in sy dogter, dat hy haar gaan vat na 'n volgende vlak toe. En weet jy wat? Ten spyte van die teleurstellings wat daar al was, sê God, gaan ek iets kon doen. Hy sê vir haar, moenie moed verloor nie. En weet jy wat is die mooi ding van hierdie kerk? Van hierdie vrou? Die oomblik toe sy by 'n moeilike plek kom, die eerste plek waartoe sy gaan, is na iemand toe wat sy weet wat die Here se stem hoor. Iemand wat vir haar gaan sê, maar dis wat die Here sê. Weet jy hoekom? Want sy is nie bereid om haar teleurstelling te vat na 'n plek waarin sy dit nie koppel aan die woord van God nie. Die Bybel sê God doen niks voordat hy aan sy profete openbaar. Ek wil vanoggend vir jou sê, the reason why you're coming to church is because you need to hear that God's going to be good. Ek hou van wat Billy Graham sê, hy sê that there's a reason why we don't preach condemnation to the church because they're saved. We preach condemnation to a world that is out there dying. Amen. Ons spreek nie veroordeling, jy sit nie hier vanoggend en die omstandighede oor jou lewe bepaal of God jou lief het of nie. Jy sê vanoggend, Here, die omstandighede waarin ek is vanoggend, is deel van dit wat in my lewe doen, om weg te sny en te snoei, en die beste resultaat voor te bring, want u te woord oor my gespreek, en waar die woord gaan nie ledig terugkeer nie. Maak het vanoggend vir jou sin. Ek vertrou so. So, die probleem kom in, is ek onthou, toe daar in 2010, toe ons huis verloor, en ons gaan deur die finansiële moeilike tyd, en ewe skielik word my teologie uitgedaag deur wat my realiteit is. Die woord teologie beteken die studie van God. Is almal van ons wat kinders van die Here is, moet teoloog wees. Amen. Met ander woorde, jy doen 'n studie van wie en wat God is. En daardeur bring jy jou kennis bymekaar en jy sê, maar dit is wat ek glo van die Here. Hier sit ek, net soos die weduwee, en alles wat in my lewe gebeur, kontradik dit wat die woord sê. Wat moet gebeur? Is daar enige sulke mense vanoggend in die kerk? Mense wat sit en sê, Matthys, jy verstaan nie. Ek weet nie hoe hierdie ding te doen nie. Jy sien, dit is, as alles verkeerd gaan, en die volgende ding gaan verkeerd, en jy sê, Here, maar net nie dit nog ook nie. Iemand het eendag vir my gesê, as iets verkeerd gaan, dan gaan dit verkeerd in 3's. En die ander ou staan by en praat, hy sê, nee, dit gaan verkeerd in 7's. En ek sê vir hulle, Jesus, ek het klik vir my, asof ek moet sê, 14.
So die gevolg is dit, is ek sê vir hom, maar ek wil nie 'n verwagting kweek dat dit altyd net moet sleg gaan en net van erger na erger, en die Bybel sê van glorie tot glorie, van hoogte tot hoogte, en dat God is goed en hy hou wag oor sy woord. Jy sien vanoggend is dit belangrik dat ek en jy kan vasmaak that God is for me, who can be against me? There's no weapon that is formed against me that will prosper, because God's going to be good all the time. All the time, God wants to do something new so that we will stand up and shout that He is good. Jy sien, vanoggend is daar 'n beginsel wat ek en jy moet leer om te verstaan, wat die kerk vir soveel jare nie verstaan het nie, waar ons so half onseker is, is Here, maar het U my gelos? Here, gaan U my los toe Jesus slaap onder in die boot? Here, gaan U my daar los in daai posisie? Ek wil hê vanoggend dat jy moet hoor wat sê Johannes 15 vers 4. Hy maak 'n stelling en dit gaan nou steeds oor hierdie vine waarin ek en jy is, hierdie weduwee wat ingeënt is in hierdie wingerdstok. En hoor mooi, hy sê abide in me. Die woord abide gaan pretty much om in alle omstandighede saam te gaan. Toe ek en my vrou in die huwelik ingaan, then we abide in one another. Ons het gekies om saam te loop en ons saam te laat ontferm om te sê, weet jy wat, hierdie pad gaan ons saam doen. En dan maak hy stelling, hy sê ek sal in jou wees en jy sal in my wees. Weet jy wat is die lekker ding vir my van God met ons? Is dit wanneer ek my oë toe maak en ek sê, Here, ek weet nie. En Heilige Gees sê vir my, maar ek tree vir jou in. Ek is met jou tot aan die einde van tyd. Ek gaan by jou wees, ek gaan by jou staan. Luister mooi. As the branch cannot bear fruit by itself, unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Vanoggend, mevrou weduwee, jy met jou kinders, wat nie hoop het nie, wat nêrens het om te gaan nie, wat nie weet hoe om hierdie ding te doen nie, wat nie weet hoe om die lewe aan te pak nie, sê die Here vir jou, jy kan nie vanoggend op 'n ander plek gaan vrug dra. Tensy jy sê, Here, kom, ek wil in U bly en in U wees en in U wil en in U plan. Ek gaan in U gaan, Here. Gaan nou vir jou baie duidelik maak. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he is that that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. Weet jy wat? Op 'n stadium vra Juri vir my, sê my, yes, like ek onthou dit, is hier so in 2006, 7, klim my huis, maar wie kan onthou die huismark toe is het klim in? Jy koop een huis, jy verkoop om die volgende dag en dan maak jy wins, en dan, daar was nog iets, hulle het jou anders getag, so jy kan hom vandag koop, en dan doen jy 'n dubbele transaksie, en verkoop môre die huis, wie van julle onthou daai dag? Yes, like, en ek sê vir Juri, yes, like, weet jy wat, die Here is goed, en alles wat ons doen, turns to God. En ek sê vir Makestad, ek sê vir my, as jy vir Petrus gesien loop het op die water, dan hardloop ons op die water. Radical. Wie weet vanoggend waarvan ek praat? Wie weet dit as jy weet die Here is agter jou kamp en alles loop reg en jy weet dis in jou oulikheid hoe dis dinge gebeur net. Maar op daai stadium was ons so amper half van arrogansie in die stelling wat ons maak en in dit wat ons glo, en ek glo dat die Here het iets kom doen because he let us abide in him. Going through good things and bad things. Going through everything in life and just saying that God is good all the time. Jy sien, dis hier waar ek en jy moet vasmaak wat die Here sê en wat die Here doen. Nou, 'n voorbeeld van dit waarvan ek op die oomblik praat is toe, ek sien my skrif, een skrif het weggeraak, so ek gaan gegaan na hom toe kom, is waar Elia vir Elisa sê, volg my. En hy begin om volg. Wie weet, it's never about those who begin the journey with you. Dis goed dat jy mense het wat vir jou sê, ek is daar. Dis briljant dat jy die girl het wat saam met jou aanslaap. Maar die oomblik, die eerste keer wanneer jy die plot verloor, wil jy weet, sy gaan deur. Amen. Die eerste keer wanneer sy by 'n plek kom wat sy deur 'n hospitaal bed gaan, wil sy weet, maar ek en jy gaan saam. En hier is die beginsel dat toe Elia op pad is om dood te gaan, sê die Bybel, toe Elisa
vir hom toe sê vir Elisa, bly jy hier, jy het so pas van Gilgal afgekom, jy het al gehoor ek daaroor gepreek. En hy sê vir hom, bly hier, en hy sê, ek gaan nie, ek weier, ek gaan saam met jou. En hulle is daarvan af, al die pad, deur al die plekke, tot hulle op die einde van die dag verby Jericho kom, en by die Jordaan kom. En weet jy waaroor gaan die hele abide? Dit gaan oor om te verstaan, Here, ek weet u is saam met ons in hierdie ding. Ek vertrou u met dit wat in my lewe aangaan. Ek weet, Here, dat u kan dit doen en u gaan dit doen. En daarom gaan ek nie ophou glo en droom nie, maar ek gaan opstaan en bely dat God is. Jy sien vir Elia, die ou wat die dubbele porsie wil hê, die ou wat sê, dit gaan nooit oor wie wil hê nie. As jy vir die ou vra, wie wil vandag 'n miljoen rand se cheque hê, gaan almal sê Matthys, Here my. As ek vanoggend vra vir jou sê, daar's onder jou stoel is daar 'n kaartjie en heel waarskynlik en as jy 'n kaartjie onder jou stoel het, is daar 'n miljoen rand wat ons vir jou wil gee, gaan jy vir sit en sê Matthys ek wil voel. En die gevolg is dit is dat hier gaan Elia of Elisa saam met Elia en die punt is dat hy nie net begin het nie, maar dat hy saam met hom klaar maak. Is juist die beginsel waarom mense die mantel kry. Weet jy wat is die interessante ding vir my? Baie keer soek mense 'n mantel. Hulle soek die ding meer as die persoon. Hulle soek die gawe, hulle soek die deurbraak meer as God. But if you've really matured and you've allowed him to prune you and grow your character. Vandag as jy my kan vra Matthys, soek jy die erfporsie van jou pa, soek jy jou pa? Gaan ek vir jou 100 keer sê ek soek die persoon. Die enigste verskil tussen Elisa en al die ander mense was is he didn't want the gift anymore. He wasn't so much interested in the portion, he was interested in his father. Daar was verhouding. En dis dit wat ek en jy druk om te gaan. Jy sien, vanoggend gaan ek jou vra vir 'n oomblik, staan net saam met my. En ons gaan hierdie liedjie vanoggend twee keer sing, ons gaan hom nou sing, ons gaan hom op die einde sing. Maar vanoggend wil ek hê dat jy moet vanoggend sien dat daar is iets wat voor jou staan. En dat daar 'n uitdaging, en dat jy sit en vir my sê, Matthys, dis vir my moeilik om my hande op te steek, dis vir my moeilik om vanoggend te verklaar dat God is goed. Dis vir my moeilik vanoggend om te sê, Matthys, ek wil abide in hom. Ek wil deurdruk in dit wat hy vir my het, want ek voel onseker oor wat die toekoms vir my inhou. Jy sien, dit is, in keer is die, ek sit nou aan dit by my kinders op die bed, donderig, en ek sê vir hulle, kom ons begin met die Here aanbid. En kom ons soek net sy aangesig. En nou sit ek met my klein gemeentetjie daar in ons kamer en ons begin saam om bid. En die Here sê vir my, dat leer om my te bid, te aanbid in alle tye. Die Bybel sê, ken hom in al jou weë, nie net wanneer jy die geld gekry het. Nie net wanneer jou gesondheid goed is nie. Nie net, Matthys, wanneer jou bout beter voel. Jy sien, ek ken hom in alles. En op die plek waar jy nou is vanoggend wil ek hê dat jy jou oë toe maak, vergeet van die ou langshow. As jy die woorde nie ken nie, kyk op die bord, moenie jou oë toe maak nie. Maar sing vanoggend saam met my hierdie liedjie vir die plek waar jy is, waar jy nie weet of God dit gaan doen. Hy gaan so: In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, Heilige Gees vanoggend net op jou hart druk. You don't know. You don't understand the depth of your love, man. Jy weet nog nie hoekom het hy gegaan nie. Jy sien nog net die probleem voor jou. Jou kinders wat in slawerny ingaan. En jy voel vanoggend so onseker. En dan begin ek net met my hart uit oorgaan na 'n plek waar ek begin in aanbidding ingaan. In moments like these, I sing out a song. I
sing out a love song to Jesus. Kom ons het ons hande. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to you, Lord. Singing I love you, Lord. Singing I love you, Lord. Singing I love you, Lord. I love you, Lord. Sing vanochtend. Ek hier vir 'n moment dat jy die emosie en die gees optel van hierdie weduwee, van hierdie kerk, wat sê Here maar, wat as my ervaring bly wat dit is, wat as Habakuk sing en hy sê al sou die vye boom nie bot nie en daar geen klein vee my kampe wees, wat as die wat heeltemal nie in my verwysingsraamwerk is nie met my gebeur. Even een seconde, vrouw, kom sit net vir my. Dis op hierdie plek, waar hierdie weduwee se hart geconfronteer word, maar is God vir my of teen my? En Elisa sê toe, what shall I do for you? Vanoggend is die vraag, wat kan God vir jou doen? Wat wil jy met God vanoggend vir jou doen? As jy vanoggend die 10 miljoen rand kry wat vir die Here vra, will you be faithful in the little? As jy vanoggend jou gesondheid kry, sal jy getrou wees in dit wat die kleine is. Will you go and sing from the rooftops? Ek het 'n rukkie terug te sê, ek 'n vriend van my sê altyd vir my, Matthys, wat as ek die tyre van die bus vang? En toe kom hy by my toe sê, Matthys, ek het die tyre gevang, wat maak ek nou? Wat as? Wat gebeur in... Tell me, what have you in your house? And she said, your servant has nothing in the house except a jar of oil. Nou, niemand kan hierdie stelling soveel verstaan soos 'n vrou nie. Dis is op 'n sonoggend en jou vrou sê vir jou, ek het niks in my kas nie. En ek tog het ingebreek. Jy loop na die kas, ruk die deur oop. Wat 'n wetter gaan maak. Hierdie vir hier's bitter baie klere. Nee, jy verstaan nie. Ek het niks in my kas nie. Hierdie vrou kom voor haar deur, of antwoord die profeet, hy vra vir haar, wat kan ek vir jou doen? En wie weet, die Here wil altyd vir jou iets doen. Maar het jy vanoggend geloof? Ek het vanoggend mense wat in 'n moeilike ekonomie sê, Matthys, ek kom, en ek is getrou in die klein, ek vertrou die Here my tiendes. Matthys, ek kom kerk toe, ek voel nie lekker nie. Gemeente, ek kom preek, my bout was seer. Iemand sê laas week vir my, ek het nie mooi verstaan wat jy gesê het nie, het iemand jou verwens in die diens? Nee, dit was nie dit nie. And she said, your servant has nothing. Vanoggend wil ek jou vra, hoe lyk jou niks? Hoe lyk jou niks? Except a jar of oil. Except a jar of oil. 'N klein kannetjie vol van olie. Nou, vanoggend het ek 'n paar bottels hier op die agterkant van my gesit. Obviously was hierdie weduwee se geval nie dat sy 20 kanne gehad het nie. Sy het intedeel hierdie klein botteltjie gehad. Wat sy sê wat vol olie was. En vanoggend wil ek vir jou sê dat die Here het nie iets groots nodig in jou lewe om iets te begin nie. Ek het praat met 'n vriend van my wat in Switserland gaan ski en ons praat oor wanneer die sneeu soos 'n avalanche begin val en hy sê dis 'n klein roering op die bokant van die berg wat begin akkumuleer en dit word naderhand hierdie massive landslide van sneeu. En wat ek glo in my hart is vanoggend dat die Here sê dit begin by die klein wat sê ek bly, die klein wat sê ek druk deur, die klein wat sê dat weet jy wat ek nog nooit hoop gehad nie, maar ek gaan vanoggend hoop vat in dit. Dis die Elias wat sê ek weier om te laat gaan, ek weier om weg te staan.
Luister mooi, in 2 Konings 2:2, ek het net daaroor gepraat, en Elijah sê to Elisha, please stay here, for the Lord has sent me as far as Bethel. So ver soos die plek waar Jacob heen moes gaan. En gesê het, this is a place. This is where the house of the Lord should be built. Jy sien, vanochtend is my vraag, are you willing to journey the journey? But Elisha said, as the Lord lives, and you yourself live, I will not leave you. So they went down to Bethel. En vanochtend wil ek vir jou sê, so waar as vir die Here vanochtend lewe, gaan hy jou nie los in die pad nie. Gaan hy jou nie begewe of verlaat in die pad, want jy moet stap nie. Gaan hy jou nie net drop daar waar jy is nie. Jy sien vanochtend, het ek vroeg die dienst begin om te praat oor vision. En die ou wat gesing het van die Evolution Kerk sê, hy sê, give me vision to see things like you do. Lord, I come to you. Vanochtend wil ek vir jou vraag, dan kan jy sien, dat die Here uit jou klein omstandighede, dier die min wat jy het, dier die oorweldigende probleme wat jy het, en sê, my seun, my dochter, ek gaan vir jou deurkom. Kan jy glo dat die Here vir jou wil sê, dat daar is nog iets, al is dit klein wat jy kan bring, daar is nog iets wat jy die Here mee kan vertrou, and in this day, maybe is het net die feit van die saak, dat jou vrou met jou een tekstboodskap stuur. Miskien is het net die hoop wat jy het, dat miskien jou kinders nog ergens asemhaal. En die woord sê, they where there's breath, there's hope. Ek glo vanochtend, dat as manne en vrouwe vanochtend, waar die Here iets in jou hart wil opwek, om te sê, weet jy wat, staan op, vanochtend verander jou belydenis, verander die manier hoe jy kyk, want jy is die appel van my oog. Die volgende ding is, you must always be willing to follow. Jy moet altyd, as jy by 'n plek is, waar jy kom om niks, die simpel instructies, partykeer sê die Here net, die domste dinge, vat die bykie olie wat jy het, gaan leen soveel containers, soos wat jy kan, en vir iemand wat skuld, en mooi, hoor mooi vanochtend, ek gee nie vir jou woord om verder skuld te maak nie, maar vir iemand wat skuld het, sê hy, vir hulle gaan leen nog, gaan leen verder. Ek wil vanochtend vir jou sê, hier gaat die weduwee, en sy het ewe skielike verantwoordelikheid, sy het nodig om dit wat in slavernij is, op pad is om in te gaan, het sy nodig om aan te steek en aan die werk te steek, so dat daar iets sal gebeur in haar huis. En wanneer sy by die huis kom, na die gesprek wat sy gehad met die profeet, moet sy iets kan oordra na haar kinders toe, wat down en out is. En weet jy wat sê sy vir hulle? Ouens, gaan uit, en gaan leen soveel vate, as wat julle kan kry, by elke bierman wat jy kom, gaan kry so een vat. En gaan haal hierdie vaatjies, want vandag gaan daar iets gebeur. En ek dink hierdie twee jong seuns het vir hulle self gedink, maar so wat het sy gerook? Wat te wetter gaan aan met hierdie tannie? En die punt is, alhoewel niks sin maak nie, hy het nie vir haar gesê wat sy met die olie gaan doen nie, hy het nie vir haar gesê wat in haar lewe gaan gebeur en hoe die situasie gaan omdraai nie, gee hy vir haar 'n woord en op grond van die woord, net soos wat koning wie is die ene wat die pijle moes slaan? Dankie. Die pijle moes slaan, 1, 2, 3 keer, 4, 5, 6, 7, 8 keer, gee hy vir die kerk vandag 'n opdracht, en hy sê vir jou, beweeg uit, gaan kry vir jou vaatjies, gaan kry vir jou containers, en vertrou, dat dit wat ek uit jou midde uit gaan bring, vandag iets anders te gaan doen. Vertrou vandag, dat ek die bonatuurlike gaan losmaak in jou huis. En weet jy wat sê die Here, wat die interessante ding is, is as jy kyk na die container wat sy gehad het, die klein bykie olie wat in die bakkie was, wat oor was, om haar laaste goedjies te bak, die bykie wat sy gehad het, sê hy vas, die oomblik as jy gaan begin gaan gooi, dan gaan daar 'n vloei kom in jou lewe, so dat die vloei nie sal ophou nie. Tot jy by die plek kom, waar jou visie te klein is om dit te ontvang wat God wil doen. Wie van julle se visies vanoggend is te klein? Wie van julle het vanoggend te min voorbereiding getref? Wie van julle het jou seun uitgestuur en hy teruggekom met 'n maand se krat?
en ons het genoeg olie vir die volgende maand. Jy sien, jy weet nog nie wat God gaan sê nie, but your attitude determines your altitude. Die plek en die hoogtes wat jy gaan gaan in die lewe, gaan gaan oor jou gesindheid en jou verwagting oor hoe jy die Here vertrou vandag, wanneer het sleg gaan, when things is not working, in moments like these. I lift up my hands, I lift up my hands to you, Jesus. You see, in moments like these, when things does not work out, I still choose to praise. I still choose to believe that you are a rewarder of the one that seeks you, not only in the moments with the, when the breakthrough comes. In moments like these, I will dance. Weet jy hoekom het David voor die ark uit gedans? Because he said that God's glory will be in his midst. Jy sien die oomblik toe die priester aan hierdie ding vat en iemand wat rein is, vat aan die ding en hy gaan dood. Toe sê hy vir homself, Here, wat gaan hier aan? Want dis nie hoe ek hier ken nie. Daar was kere gewees wat David in die allerheiligste ingegaan het, of in die heiligste ingegaan, en gaan eet hy van die troonbrode. Want hy het nie kos gehad om te eet nie. And God did not strike him down. Why him? Hoekom nie met hom nie? Because in moments like these, he knew how to praise God. He understood something about the hand and the fatherhood of God that is good always for him. Jy sien, vanoggend praat die weduwee met haar seuns. Vanoggend praat ek met julle. Ek gee 'n woord vir jou vanoggend dat jou omstandighede sal verander. Matthys, dit gaan nie. Dit sal verander. Jou situasie sal nie dieselfde wees as wat dit is in Jesus naam. Why? Because God said to me, get the containers ready. Jy sien die vloei, die container wat hier uitgegooi het, is nie die een wat verander het nie. God het nie die vorm kon verander van die container, en ewe skielik, toe die weduwee haar oë oopmaak, toe is daar 10,000 liter container om uit te gooi nie. Hy het dieselfde container gebruik, maar die vloei deur die container het anders gelyk. Vanoggend mag jy die presies dieselfde wessel wees. Maar hier is 'n nuwe vloei wat binne jou gaan gebeur. 'N nuwe vloei wat uitroep en ken en herken en weet en verstaan dat God is goed. Then he said, go outside, borrow vessels from all your neighbors, empty the vessels and not too few. Moenie vanoggend op die woord reageer en vir my sê, Matthys, ek het 'n 10 liter of 'n 5 liter vessel gekry and we are ready to change the world. Oom Angus, destijds bid hulle vir die deel nog voor om Angus, en hierdie evangeliste, terwyl hulle bid vir Ree, dacht daar klein dochtertjie op met Sambriel. En die mense dink by hulself, eers ek was in die middel van hierdie verskriklike hurricane Katrina, die enigste een wat opgedaag het met geloof. Vanoggend vra ek jou, die Here sê vir jou, he's gonna restore your child. Are you believing it? Hy gaan jou huwelik restoreer. Are you preparing the vessel? Toe die woord uitgaan vir oggend by die finansies, weet jy wat gee hy vir my? Hy sê vir my, go in deep ditches. Gaan grou gate, want in hierdie droë tyd, gaan ek soveel reën stuur dat daar môre oggend 'n dam is. That's the word God has given you for this season. Ek is so te sê, dit, don't fear for God is with you. Ek praat vir 'n sekond net verder. And not too few. Not too few. Is jy vanoggend bereid om die Here te vertrou vir die bonatuurlike in jou huwelik? Is jy vanoggend bereid om God te vertrou vir dit wat ander van praat? Ek het so 'n vriend in die bediening en hy het 'n verskriklike groot bediening oorgevat van heel waarschijnlijk een van die wereldse grootste evangeliste, en hy maak een dag een stelling. Hy sê, I never thought I had the capacity, but I believed God would do something that was beyond me. Hy het nie gedink in homself dat hy die kapasiteit nie, maar sy verwagting is dat hy uittree, dat God sy kapasiteit sal uitbrei vir hom deur om op te staan en gewillig te wees. Ek sien vanoggend dat die Here sê, brei jou kapasiteit uit. Hê 'n verwagting, hê 'n droom, hê 'n visie weer. Vanoggend het jy nie nodig vir jou om sin te maak nie.
Toe die weduwee se seuns die containers gaan leen het en die ouer die buurman vra vir hom, "So vir wat soek jy hier?" Jy weet, "Hoekom soek jy die container?" "Nee, ek weet my maat gesê die Elia was in die dorp en hy het gesê ons moet die container kom leen. Ek weet nie. So wat gaan jy nou daarin gooi met asseblief nou nie diesel in my olievat gooi nie." En hy sê, nee, olie, nou hoeveel olie het julle? Nee, ons het 'n klein bakkie olie by die huis. 'N klein bakkie. O, so wat rook jy, ma? Jy sien, wanneer jy 'n woord kry, maak dit vir niemand anders sin nie. Die woord gaan nooit oor of het sin maak vir mense nie. And either you'll get the breakthrough or you'll get the excuse. Any one of the two will be relevant in your life. Hang maar wat se een jy kies. Vanoggend wil ek jou vra, is jy bereid om uit te stap en te sê, "Here, gee vir my dit"? Do you have a willing heart to say, "Lord, I'm going to go and do it"? Can you see the word of God coming into fulfillment in your life? Kan jy sien dat dit wat God sê gaan gebeur? Kan jy vanoggend jou hart oopmaak om te sê, "Here, I believe that it's going to happen"? In verse 5, "So she went from him and shut the door behind herself and her sons. And as she poured, they brought the vessels to her. And when the vessels were full, she said to her son, 'Bring me another vessel.' And he said to her, 'There is not another.' Then the oil stopped flowing." Ek wonder, die Bybel sê nie vir ons wat in die story gebeur het nie, maar ek wonder of hierdie ouens soveel kratte gaan haal het, of soveel vaatjies gaan haal, dat hulle hele erf agter vol was. As jy vanoggend weet, dat die woord wat die Here vanoggend vir jou gee, is precies die woord wat jy het, om jou die biljonair te maak, of nie? Of jy vanoggend die woord het, wat jou die rijkste man sal maak, of nie? Hoe sal dit jou affekteer? As ek vooraf vir jou sê, dat jy kan al die vaatjies, elke vaatjie wat jy gaan kry, gaan ek vir jou volmaak, en jy kan hierdie vaatjies vat en jy kan hulle gaan verkoop, en wat ook al jy vir hulle kry, kan jy al die opbrengs van hierdie vaatjies vir jou hou, en 10% vir die kerk gee natuurlijk. Is jy bereid, en hoeveel vaatjies sal jy kry, as jy geweet het, dis wat God sê? Dis baie logies, Matthys. As ek dit geweet het, het ek vaatjies gaan haal, wat die kapasiteit van Bronkhorstspruit Dam sou opgevang het. Maar weet jy wat is die ding wat my pla oor hierdie ene? Is dat die Bybel sê, dat die seuns die deur agter hulle toegemaak en die vaatjies begin gooi, so ek wonder, of hulle net voorbereid en dalk 'n kamer vol vate gesit het. En nadat hulle die deur toegemaak het en die vate vol gemaak, en sy sit met al die olie, het sy nie geweet wat sy daarmee gaan doen, sy het nie eens geweet wat gaan gebeur nie. Jy sien vanoggend, hoe sal jy reageer op die woord? Hoe gaan jy reageer? Is jy bereid om te sê, "Matthys, kom, slaat my die veld uit, ek wil meer leer"? Is jy bereid om te sê, "Jesus, jy weet jy wat, ek gaan nie ophou nie, en ek gaan op hierdie woord aangaan, ek gaan die pijl nie 3 keer slaan nie, maar ek gaan hom 4000 keer slaan"? Die hand van die Here op jou, as gevolg van jou gesindheid. Jy sien, either she walked, hulle het met 3 vaatjies geloop en gesê, "Jesus, Here, hoekom, wat gaan met ons gebeur vandag? Here, na vandag, morgen kom hulle ons al." Hulle het dalk 3 vate gaan haal by mense. Maar weet jy, hulle het gegaan en gesê, "Jesus, ouwens, ek weet die profeet het vir ons een woord gegee, het jy vir my een vat? Kan ek by jou ook een vaatje leer? Ek gaan vir jou bykie in die vat los, ek los vir jou halve vat in." Jy weet, 400 vatte, 1000 vatte, 40,000 vatte, wat is dit vanoggend, wat in jou hart gebeur? En luister hier, and she came and told the man of God, and she said, and he said to her, "Go sell the oil and pay your debts, and you and your sons will live on the rest." Jy sien vanoggend, maak die woord vir jou ruimte in jou leven, en hy maak die volgende stelling, hy sê, gaan raak ontslaaf van jou skuld, en vanoggend wil ek vir jou sê, in die seisoen waar ons is, maak jou skuld dood, vir al jou kredietkaartskuld, wat 21% rente loop, maak dit dood. Jy is nie vanoggend verleë van die bank nie. As jy op 'n plek is waar jy sê is 'n moeilike plek, jy moet die hele tyd terugvaar na 'n kredietkaart toe, sluit eerder die kaart. Sny hom op, sluit hom, maak hom toe. Dis nie 'n seisoen vir skuld nie. Dis 'n seisoen om in 'n plek te kom waar jy 'n verwagting het en sê, "Here, as ek moet met minder klaarkom, sal ek met minder klaarkom, but I won't go into debt."
Ek wil dit regtig sê vanoggend terwyl ek by die Here voorberei, sê die Here vir my, Matthys, julle gaan nie die kerk bou uit skuld uit nie. Julle gaan die kerk bou uit geld uit. And I'm going to provide it. It's the season of the two fish. It's the season of the little that becomes much. It's the season where God's going to multiply. And for those with an expectancy, God will meet you. Jy sien jou besigheid. Jy het nie nodig om skuld te gaan gaan. As jy moet trokke aankoop, you're going to buy it. With what? With the contracts that's coming in. Ouens gaan vir jou trokke wil gee. Matthys, dit gebeur nie. Dit gebeur. God's going to do a thing in our times with what if the ear heard it, it wouldn't believe it. Is jy bereid vanoggend om die vratte uit, die vatte uit te sit? Jy sien vanoggend, glo ek, dat God jou wil challenge om in te stap in 'n nuwe ding. Om soos hierdie weduwee uit te stap en te sê, ek gaan myself oopmaak vir 'n vloei wat ek nie aangewoond is. Dink gou aan hierdie weduwee se lewe. Hoe anders? Ek kan vir my sagte musiek opsit. Hoe anders is die situasie? Hoe anders is haar lewe as gevolg van dit wat God se woord kom sê? Ek wil vanoggend vir jou sê, weduwee, die kerk vanoggend, die kerk, die Bybel sê dat hy ons nie begewe of verlaat nie, maar daar was 'n tyd wat hy opgevaar het. En as ek kyk na hierdie weduwee wat se man wat opgevaar het, het of haar man haar in 'n probleem gelos of haar man het haar in 'n situasie gelos waarom sy geloof kan toepas van haar se vloei van olie wat gaan kom. Kerk, vanoggend wil ek vir jou sê daar's 'n nuwe vloei wat in hierdie dag gaan gebeur. There's a new flow. Your finances is going to change. Your health is going to change in Jesus' name. Your kids is going to be those who walk out according to Isaiah 60 and they praise God on the streets. The Bible says, your doors will be continually open and nations will call you blessed. For you are favored beyond what you ever can think or imagine. Matthys, jy verstaan nie, ek het droog gemaak hierdie week. Ek het geval, was skelm, by iemand gesteel. Matthys, het gebeur in die kerk en nee, dit gebeur. Net so baie Jesus in die wêreld. Because we're not excluded out of this world. Matthys, ek het mense ek mag seker nie woord sê nie. Die ding is, hierdie ouens, ask forgiveness, gevra om verskoning. Gevra die Here, Dawid sê, Lord, against you and you alone have I sinned. Gevra om verskoning vir die persoon wat het in nag gekom het. Dan leer ek hulle, make amends. Maak reg dit in die verhouding. Because God has called us for relationship purposes. Make the necessary adjustments in jou lewe. Met ander woorde, moenie altyd doen wat jy altyd gedoen het en 'n verskillende resultaat verwag nie. As jy altyd op jou vrou skree en vloek, verander die manier hoe jy met haar praat. Sy gaan dalk volgende week vir jou sê so, wat gaan aan met jou? The worst of us can change because of what God is doing. And if you're not willing to change, you won't have the breakthrough. This season demands change because you can't throw old wine into a new wineskin. It demands change in every area, in our belief systems, in our houses, in ons politiek. Ons skort nie ou wyn nie. Skort manne wat sê ons gaan doen wat God sê. Ons skort 'n nuwe wyn in die kerk. If you're struggling to adopt and you don't want to allow the flow of the Holy Spirit, gaan sit by 'n plek waar hulle wil doodgaan, want die lewendige is met die lewendige soek. Ons is in 'n seisoen. If you need to change churches, you need to do it today. Today. But if God's giving you a word to stay, you need to stand up and live. Want ek wil nie die dooies, jy gaan nie die dooies tussen die lewendiges vind nie. It's a season for the church to become alive. Maar Matthys, ek is betrokke in prostitusie, laat staan dit. Matthys, ek het gesteel, die Bybel sê, hou op steel, begin werk. The season of great change is in front of us.
And either we're going to adopt by our attitudes, or we will stay the same and have excuses. Sy dogter sal met 'n seun bly. Dan bel hy haar vandag en sê vir my, "Girl, hier's 'n kamer oor by die huis. Sê moet jy wil trou nie, trek terug huis toe." It's easy. Matthys, ons kan nie preek, ons gaan nie die ouens condemn. I don't want you to condemn, I want you to be godly. I want you to stand for the right things. Wanneer is jou seun nie weet om met 'n meisie te werk nie, vat hom. Mooi Afrikaans, breek sy borsbeen nou, want hy gaan 30 wees en hy gaan op iets. En jou kleinkinders gaan op deur moet gaan. Wat sê ek vanoggend? I'm calling a new stand to the church to say, let's take responsibility for what we have. Let's start calling in the things. Let's have a radical expectation. Because there's a word for this season where God's going to tell you, I want to bless you. Matthys, ek wil nie trou nie, want ek is so seer en teleurgesteld in my vorige huwelik. Ek kan nie weer 'n vrou vertrou nie. Net nou gebeur dieselfde. The righteous shall live by faith. En wat ook al nie uit die geloof uit gebeur nie, is sonde. You need to take faith. You need to trust God and say, Lord, I want to do this right. As jy vir 10 jaar dit verkeerd gedoen het, choose to do it right now. Because God wants to do something new in your life that people will look in and say, but how did this world that still owes us our vessels don't have any debt? How is it possible that this girl is so blessed? Ek wil hê vanoggend dat jy op jou voete sal begin staan. Jou hande sal met my opsteek. Vanoggend gaan ek jou uitdaag om saam met my die lied weer te sing. Ek wil vanoggend uitdaag, but not as the old man. Not as the girl that is in debt. Ek het gehoor vanoggend toe ons hier instap, toe sê die Here vir my, out of your praise, out of your new song, out of that I'm going to change your song. En ek wil hê jy moet vanoggend, soos jy hierdie sing, die liedjie gaan sing saam met my profeties, dat jy hierdie liedjie gaan sing met 'n ander mindset. Vanoggend sê ek vir jou, kry die container. Gaan leen containers, soveel as wat jy kan. Why? Because God's going to do something. Matthys, jy verstaan nie, al wat ek het, is ek het 'n grinder en 'n boormasjien en 'n swysmasjien. Maar wat ek vir jou wil sê is, vat daai bietjie wat jy het, God's going to do it. Matthys, al wat ek het, is 'n paar rand. Trust God with it. Al wat ek het is die verwagting, Here, dat U iets nuuts kan kom doen. Al wat ek het is 'n bietjie melk. I don't know what you have. But this morning I want you to be sensitive because God is doing something new. And I know God is doing it now. Ek wil hê vanoggend dat jy jou hande sal met my opsteek if you are surrendering into what God has for you. Sy vanoggend vir jou sê, maak reg met jou ma, maak reg met jou ma. Sy vanoggend vir jou sê, spreek vry, ma Matthys, die persoon het my goedheid misbruik, het my gemolesteer. Vergeet dit. Bring it to God. And let God touch your broken heart. Matthys, vanoggend, verstaan, iemand het my te na gekom. Just let it go. Sien die persoon se gesig voor jou. En net daar waar jy staan, in jou hart noem jy die persoon se naam. En jy sê, ek kies om jou te vergeef. Jy vra die kruis om nou te manifesteer in jou lewe. Sien vir Jesus op die kruis. En sien hoe hy kom en alle sondes, alle stikkendheid van jou afwas. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to you. Singing I
maak voor jou sien. In die gees wil ek hê dat jy nou vanoggend sien hoe die Here sê my seun, my dogter. Ek kom vanoggend en ek verander jou woestynland in 'n vreugdeland. Ek verander vanoggend die dood om jou en ek verander dit in lewe. En jy hoef nie vanoggend te verstaan die volle omvang van die woord nie. But this morning you need to say, Lord, I give over, I surrender, and I trust you. Ek wil hê dat jy met 'n bulderende hart vanoggend saam met my die lied weer sing. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, Father, Lord, in moments like these, Father, we as a congregation, Lord, we just lift up our hands in a surrender to say, Lord, give the word. It's well with your servant. Speak the Lord. We want to surrender. Lord, we want to see this word manifest today in our young people. Ek wil sien, Here, dat die dinge loskom vir ons ouer mense. Lord, there's an expectancy in this day. Shaka tararabo shuru bantur topo satatarda. Net al waar jy staan vanoggend, kom ons praat net met die Here. Shoto tordo po shaka tararapa selala. Sukoti herda basukoti antarda. Here, dankie Here dat hierdie weduwee kon begin prys het, Lord. That she stepped out, Lord, that she began believing that the word is the truth. Dank Here dat sy na u toe gehardloop het, that she had an expectation. And Lord, that you are releasing something new in this season. Holy Spirit, you're releasing something new in marriages. Ek sien op ons jong mense, there's something new in the Spirit. As jy vanoggend hier staan, jy is single, steek vir my hand op. Lord, I ask Lord that you will do something new in this season, something godly. Here vanoggend met ons besigheidsmans, Lord, do something godly. Do something so radical, Lord. Ons huwelike, Here vanoggend bring ek ons huwelike vir u. Thank you, Lord Jesus, you're doing something fresh. Karshop koto torta pashita tartaba. Selene pashita tartaba. Dis 'n verhouding wat die Here kom restoreer tussen pa en kinders. You've been so distant. You say from your child life you couldn't have been this dad. You don't know how to be it. You don't have an example. I hear the Lord says, I myself will be an example to you. I will touch you in this season and something mighty will overflow to your children from the work that I'm doing in your life. Vanoggend hier so die mans, as jy sê, Matthys, ek weet nie hoe my man te wees, ek weet nie my pa te wees, of mis te maak, just take it this morning, stik het voor jou hand op, net alwees, allemaal so'n hoofd net gebuig, thank you Jesus, there's an overflow that's just happening, I hear the Lord says, I'm restoring your sons, they'll be godly men, I'm restoring your daughters, they'll be God fearing, Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In moments like these, Lord, Holy Spirit, where you're just busy in moments like these, Lord, we sing out our song. Holy Spirit, we sing out a love song to you, Jesus. Because you can touch
the most hardened heart. Ek voel vanoggend die Here sê hy wil harte sag maak. As jou man vanoggend hard is, kan jy vir hom intree. En hier is jou hart vanoggend hard is, want ek wil jy moet vir jou hand opsteek. God's gonna change your heart. His promise is that he'll take a heart of stone and he'll make it a heart of flesh. Ek sien net in die gees, Here sê ek raak vanoggend harte aan. Jou hart is verhard. You disappointed in the Lord in the way that he did things. You disappointed in your marriage. You disappointed in your children. Ek hoor die woord disappointment vanoggend. Ek gaan jou nie vanoggend vorentoe roep nie. Ek vra vanoggend, waar wil jy staan, steek jou hand op. I believe God wants to touch that heart. Dankie. Thank you, Lord. You're disappointed in yourself. Dankie, Jesus. Dankie, Jesus. Here, I bid vanochtend. God, you're doing a new work in this day. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Sing net vanochtend, die Heilige Geest, net alles kom verander. Jou hart kom verander. Sit jou hand net op jou hart en verklaar net so met my Jesus. Jesus. U maak alles niet. U maak alles niet. Kijk, alles het niet geword. Ek verklaar 'n nuwe lewe, nuwe guns, nuwe deurbraak. En ek vra Here dat my gesindheid in lyn sal wees met die woord, sodat hierdie wesel die nuwe wyn kan vat in Jesus naam. Amen. Net so met jou oë net gesluit, ek gaan net dit laaste keer net doen. Ek voel net dit is profeties vanoggend. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song. Jesus, in moments like these, I lift up my hands, I lift up my hands to you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord, I love you, Lord. Here, thank you, Here, that vanochtend sal ons uitvat hier uit. That there will never be circumstances that we are not able to praise. That nothing, nothing in this season will be too great for us. We will overcome by the blood of the Lamb. And on the word of our testimony. In Jesus' name.